So wat op my hart is om vanavond met julle te deel is oor wat jou volmaak. En ek denk seker in my geloofslewe is hierdie een van die grootste en die mees aanhoudende ding wat elke keer opkom, wat die Here my oor en oor mee praat. Seker is het maar omdat ek bly sukkel en bly partykeer net nie die beste keuse maak wat hy eintlik voor my sit nie, en dat ek net soms net iets anders kies. So hierdie is iets wat aanhoudend opkom in my lewe, en weer eens het dit 'n paar weke gelede weer by my opgekom, en dit los my nie, is waarvan, en ek het so Heilige Gees so duidelik gehoor, ek dink ek was op pad huis toe vanaf huis van gebed gewees, net gedraai daar bo by die vier rigting stop, daar na by Poppeduis. Ek onthou dit so duidelik, hoor ek hoe Heilige Gees vir my vra, waarmee maak jy jou vol? Ek het so duidelik gehoor. En ek het regtig met hom gepraat daaroor en aanhou praat daaroor en by sy hart probeer uitkom, en sodat hy by my hart uitkom en dat ons net by mekaar sal uitkom. En ek wil vir jou ook daai vraag vra. Wat maak jou vol? Iets wat regtig 'n liefde in my lewe is om oor te praat, is waaraan ons onsself oorgee, waarna ons kyk, waarna ons luister. As jy my ken, dan gaan jy weet, dit is regtig 'n passie in my lewe om daaroor te gesels en om te groei in dit is. En dit gaan rakende wat se movies jy kyk, wat se series jy kyk, wat se musiek jy luister, want dit het so groot invloed op het. Ek is by die jeugbid sessie op 'n Vrydagoggend, en iets wat ek voel die Here my daar lei om te doen is om te bid for the fight for their eyes, vir die jeug se oë en vir dit waarna hulle luister. So onder andere gaan ek daaraan raak wat waarmee maak jy jou vol, want ek kan vir jou sê dat as daar 'n slegte paar dae, soms die hele week in my lewe is wat ek regtig nie die beste keuses maak nie, kan ek myself oorgee om elke tydjie wat ek het iets op my foon te doen. Kort op my foon te wees. Kort gou op Facebook te gaan. Kort te gaan iets Google wat ek net moet weet, en ek kan myself net nie help nie. Maar dan raak dit al hoe meer en al hoe meer. En ek het al gevind wanneer daar so 'n week in my lewe is, en ek myself so vol gemaak het met ander goed wat my oë gesien het en my ore gehoor het, dan sukkel ek om 'n preek te maak. Ek sukkel, want ek is nie vol van die Here nie. Ek sukkel om oor hom te praat met ander mense. Wat ek wel oor kan praat is dit wat ek daai week gesoek het en na geluister het. Maak nie saak of dit goeie goed was nie, maak nie saak of dit verrykend was nie, dit is net nie vol van die woord van God nie, dan sukkel ek. En dan moet ek baie vroeg opstaan op 'n Sondagoggend, voor ek Blinkpan toe ry, meeste van die kere, sodat ek by tyd met die Here kan spandeer, sodat ek nie 'n preek daar kry nie, want hopelik het dit iewers in die week gebeur. Het dit op 'n Saterdag gebeur, of het dit op 'n Vrydag gebeur, of hoe dit ook al mag wees, dat dit hopelik gebeur het, maar dat ek tot inkeer kom van dit wat ek myself gegee het om te doen. So dis uit die hart uit wat ek met jou dit wil praat. Wat ek wil vra, waarvan jy vol is. En dan gaan ons, dan wil ek nie net verwys na dit wat ons oë sien en ons ore hoor nie, maar waarvan is jy vol anders in jou lewe? En dit kan goeders wees wat nie noodwendig sleg is eers nie. As jy werk, en jy werk vanoggend deel 'n oom met my, sy lewe lyk so, dat hy 4:00 se kant opstaan. Dit is manigheid. As hy van 4:00 wakker word, dan wil ek die horries kry, want ek wil nie 4:00 die oggend wakker wees nie, maar hierdie oom, sy lewe lank, in die ambag wat hy staan hy 4:00 op, want hy moet 6:00 op site wees. Ek is net soos in my lewe. Ek weet nie hoe iemand dit doen nie. So sy hele dag is vol van werk, nie oor
Wat hij doet, hij werkt. Hij moet werken. Ek en jij moet ook iets doen. So dit is niet noodwendig een slechte ding nie. Maar hij kan vol wees van netwerk. Of wat van als jij as jy lief is om ander mense te helpen. In Blinkpan waar ek betrokken is, is sociale werkers en mense wat in sulke omstandighede daar is vir mekaar volop. Hulle maak hulle daar vol om die gemeenskap om hulle te help. Misschien is dit jou passie. Misschien is dit waarvan jy vol word. Om ander te help. En is nie een slechte ding nie. Hoor jy dat dit is nie noodwendig een slechte ding nie. Ek wil graag hê dat jy so ver gaan as om te dink. Waarom het jy jou vandag vol gemaak? Wat is dit wat op jou lippe is? Want 10-1, dit wat jy vol van is, is dit wat op jou hart gaan wees. Dit is wat op jou lippe gaan wees, dit is wat op jou gedagtes gaan wees. En soms so 'n lysie wat ek gemaak het, toe die Here met my gepraat het, is onder andere nou werk wat ek genoem het aan vriende. Ek was altijd in my lewe so gewees, dat ek kon alleen wees, dit is my baie lekker. Nou al hoe minder raak het so, dat ek nie alleen wil wees. Ek hou nie daarvan om alleen te wees in die huis nie. En alhoewel ek die kinders om my het, ek wil nie alleen wees nie. Ek hou van geselskap, ek hou van geselsies. Maar as ek my kry, dan kan ek naderhand net vol wees van geselsies en vriende en geliefdes. Nie dat dit verkeerd is nie. Maar ek is eerder vol van hulle, as dat ek op die oomblik vol van die Heilige Gees is, of vol van die woord is. Een liefdeslewe. Allerhande soorte sociale medias, wat daar so baie van is. Snapchat. Dit vat so baie data, al het ek aankap by ons huis, ek wil nie Snapchat doen nie, ek seker dit, as ek het hier af verkeerd het nie, is dit die ding wat jy allerhande snaakse gesiggies kan op jou gesiggies sit, en allerhande filters wat jou anders laat like en. Toe ek net data op my foon gehad het, het die ding so baie data gevat, gesê, ek kan dit net nie doen nie, so ek delete hierdie ding. Maar ek sien jong mense wat vol van dit is. Wat van as jy dalk 'n boekwurm is? En jy is lief daarvoor om te lees. Miskien is jou die liefde wat in jou lewe is om van te lees, is romanse of een of ander fiksie. Maar jy sit een boek neer, dan begin jy die volgende een. En om boek te lees is definitief nie sleg nie. Is 'n liefde wat ek bly bid in my lewe dat ek het sal hê, is om lief te wees om te lees, want dit is nie my liefde in my lewe, is al beter, maar dit is nie een groot liefde in my lewe nie. Maar waarvan is jy vol? Miskien het jy jou 'n ander naam gegee. Miskien is jy vol van bekommernis. Miskien is jy vol van allerhande emosies. Soos wat die dag aangaan, is jy in elke omstandighede, in hierdie warwoel van emosies. Waarvan is jy vol? En iets wat ek so lang in my lewe na gesoek het, is die maklikste manier om naby aan die Here te kom. Nee, die maklikste manier. En Marie sê eendag, ek kan dit nie eers onthou nie, maar hy sê vir my een dag lang terug, toe ons nog in die huis was, ek op universiteit was en net nou en dan kom kuier het, na kerk het ons hier gehad by sy huis, het ek op een stadium vir hom gesê, kan hy net oor iets anders praat as liefde? Want is al waar hy praat, is eerste liefde. En ek sê vir jou, ek doen hierdie nou al een paar jaar, ek selfs al, ek ken die Here al lang, wedergebore toe ek graad 9 was, en so doen hierdie al een rukkie, en doen huis van gebed ook al vir 'n paar jaar, en steeds soek ek soms na die maklikste manier om meer van Jesus te hê, sonder om Bybel te lees, en ek en Linda sit, en iemand, ek kan nie onthou wie was nog daar nie, in ons meditasie,
sit ons om die tafel daar by Bietjie Kaap en ek is net soos, daar is rarig, net nie, aan ander manier nie. Maak nie saak na watse kant toe jy soek nie, maak nie saak na hoeveel teachings jy luister nie, maak nie saak hoeveel boeken jy lees nie, daar is wragtig net een manier hoe jy na by aan Jesus kom en is om Bybel te lees. Dat is net een manier. En het is een fantastische manier, en toch is het iets wat nie so natuurlijk kom vir party nie. Daar is net een manier. En hoe meer ek dit besef, na my een paar jaar by huis van gebed, dat het enigste manier is om naby aan Jesus te kom, om vol van die Heilige Gees te wees, is om Bybel te lees. En ek wil een paar tekste met jou deel, wat ek jou mee wil bemoedig, wat ek jou wil aanherinner, sodat jy dalk hierdie week, wat jy morgenoggend gaan opstaan, of selfs as jy vanavond kon, reageer op dit wat God met jou praat. Morgenoggend, as jy opstaan, en soos wat die week deurgaan, dat Heilige Gees by jou sal, bly herinner, waaraan jy jouself volmaak. En die eerste tekst wat ek met julle wil deel is, in 1 Timoteus 4 vers 14 en 16. Paulus skryf vir Timoteus, net voor het dan sê hy vir hom, my bemoedig hom, weet, moenie laat hulle neerkyk op jou en iets oor jou ouderdom sê nie. En dan sê hy dan, ook moenie die genadegawe wat jy het verwaarloos nie. Dit is aan jou gegee deur die profesie toe die raad van die ouderlinge jou die hande opgelê het. Let goed op jou lewe en jou leer, volhard daarin. Want deur dit te doen sal jy jouself red sowel as die wat na jou luister. Die genadegawe, die woord van God, die seën wat ons het om Jesus Christus te ken, om die woord te hê om te lees. Dat ons die vryheid het om die woord van God te lees, want die woord red. Toe Paul hier was, was dit ook iets wat deur elke sessie gekom het, is dit is die woord wat red. Het is wanneer hulle die woord lees, wanneer hulle Jesus ontmoet in die woord wat hulle gered word. En miskien het jy, is jy gered, jy is wedergebore, jy glo in Jesus Christus, jy is gevul met die Heilige Gees, en jy stap een pad met hom, maar miskien is daar iets waarvan jy gered moet word. Een van hierdie menigte dinge waarvan ek en jy onsself mee kan volmaak. Miskien het jy redding nodig. En ek wil jou aanmoedig dat jy na die woord toe sal draai. Want dit is die ding wat jou gaan red van dit wat jy sukkel. Dit wat jy, wat uitdagend is vir jou. Dit is die ding, en miskien het jy dit al 'n klomp keer in jou lewe geproe, en moet jy net vanaand weer hoor, dat dit is die woord wat jou red. Dit is Jesus Christus wat die woord is. En hoe meer tyd jy in die woord spandeer, iets wat al talle kere in huis van gebed gesê is, as jy dit doen, as jy dit vat vir jouself, sal jy gered word, oor en oor, van dit waarmee jy sukkel. En dan die volgende ene, is dat die woord jou vry maak, uit Johannes 8 vers 31 en 32, toe sê Jesus vir die Jode, wat in hom glo, dis belangrik om het raak te lees, vir die wat in hom glo, as jylle aan my woorde getrou bly, is jylle waarlik my disciples, en jylle sal die waarheid ken, en die waarheid sal jylle vry maak. Ek het so baie keer nodig, dat ek gered word, dat ek vrygemaak word, van kwaad in my binnenkant. Partykeer kan ek so onnodig kwaad word. En dan moet ek, en dan is dit die enigste plek, wat my vry maak. Het is wonderlik om met iemand te gesels, het is fantasties. Het is goed om jou hart te kan deel met iemand. Ek het ook gevind, dat wanneer ek regtig wil vrykom van iets, en ek begin tyd in die woord spandeer, meer as gewoonlik, want ek probeer gereeld in die woord wees, maar meer as gewoonlik,
dan kom ek baie vinniger vry van dit wat my pootjie, wat my afbring. So die woord maak jou vry. Die woord maak jou waarlik vry. En terwyl ek deur hierdie skrifte werk, word ek ook gekonfronteer in my gedagtes, dat is hierdie goed 'n werklikheid van my, want is baie mooi. Dis regtig baie mooi, en alles daarvan is waar. Maar glo jy dit? Glo jy werklik dat die woord van God jou waarlik kan vrymaak? En nie net 'n een keer nie, maar 'n klomp keer. Dat hy jou kan vrymaak van daardie ding wat jy al so lank jouself aan oorgee. En daardie ding wat jy laasweek eers weer of laasweek begin sukkel het mee, dit was nooit deel van jou lewe nie. En ewe skielik laasweek is dit sommer net iets wat jy jouself vind om oor en oor te doen. En jy weet dit is nie van God nie. Glo jy dat die woord jou waarlik kan vrymaak? En dan 'n ander skrif, 2 Timoteus 3 vers 16 en 17. En hierdie is 'n skrif vir ons tyd, as ons enige iets, as ons iets moet lees, dan is ek so bly oor hierdie teks, want dan ons soveel keer die vraag is daar regtig leiding oor sekere goeders in die woord, en ek glo dit, dat daar is oor alles leiding in die woord. Die hele skrif is deur God geïnspireer, glo jy dit? Want daar is mense in die kerk wat dit bely, maar hulle glo dit nie. Ek glo dat genesing waar is. Ek glo dit in my binnenkant. Soms is dit net vir my so moeilik om te doen, om vir iemand te bid en regtig te glo dat daai knop in haar nek sou wegwees as ek my hand wegvat. Of dat as sy opstaan, dan gaan sy normaal loop. Soms kry ek het myself dat al glo ek dit, dan is dit net vir my so moeilik en ander goeders ook. In kerk leer wat ek geleer het op universiteit, weet die woord van God is geïnspireer deur God. En deur die wêreld word dit in twyfel getrek. Maar glo jy dit? En het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte leefwyse te kweek. Is dit nie so mooi nie? Om die regte leefwyse te kweek. Dit gebeur nie net nie, dis nie 'n spontane ding nie, dis iets wat gekweek word. Is dit nie so mooi nie? Sodat die man wat in diens van die Here van God staan, volkome voorberei en toegerus sal wees vir elke goeie werk. Is dit wat ons nodig het in ons tyd? Dat die waarheid moet kom onderrig? Dat dwaling bestry moet word, dat verkeerdhede reggestel moet word? Is dit wat jy sien in ons skoolsisteem? Is dit wat jy sien onder jou vriende, onder jou familie? Onder ons regering, is dit wat jy sien, want die woord sê, dit is genoeg. Die woord is genoeg om al hierdie goeders te doen. Vir jong mense wat die regte leefwyse te kweek, is die woord genoeg. Want dit is deur God geïnspireer, daar is geen een soos hy nie. Hy is die Almagtige, die Alfa en die Omega, die begin en die einde, daar is geen een soos hy nie. Hy is alomteenwoordig, niemand kan alomteenwoordig wees, behalwe hy nie. En hy het die woord van God geïnspireer vir my en jou om gered te word, om vry te kom van dit wat jou pootjie. En al hierdie lys van dinge, sodat jy wat in diens staan van die Here, jy wat vanaand hier sit, wat wedergebore is, wat in Jesus Christus glo en hom bely, dat jy toegerus sal wees in alles wat jy aanpak. Dit is genoeg. Dit is genoeg vir elke moeilike omstandighede waardeur jy gaan. Dit is genoeg vir enige vervolging waardeur jy gaan by jou werk. Dit is genoeg. En weer, geliefde, waarvan maak jy jou vol? Ek wil hierdie vraag bly voor jou stel.
Want die woord beloof, jy kan toegerus wees, ek kan toegerus wees. Maar as ek myself nie volmaak daarmee nie, dan gaan ek nie weet hoe om in my eie lewe die regte leefwyse te kweek nie, en ek weet, gaan nie weet hoe om dit vir my kinders te leer nie. Daar is hierdie ding binnen in my, dat ek wil regtig my kinders groot maak op die regte manier, en hierdie klik, alle ouers wil graag hulle kinders groot maak op die regte manier, maar ek wil graag my kinders groot maak in die woord van God. En soms doen ek goeders, en dan denk ek, o, Jesus, ek seker, God die Vader sou nie so opgetree het nie. Ek is seker wat ek nou gedoen het, is nie om hom te wys nie. So ek het hierdie longing in my binnenkant om Jesus sal ken, dat hulle God die Vader sal nader, en dat hulle nie een probleem met hom sal hê nie. Dit is my begeerte, en so hier en daar het ek het nou al genoem, en mense het inspraak in my leven gegee, en een boek gesê wat ek kan lees, en ek kan dit na kyk, en dit luister, en so aan, en ek het al na die goed gaan kyk, en ek het al na die goed gaan luister, en waarop dit alles neerkom, is jou verhouding met God. Weer eens, waarmee maak ek myself vol? Want as ek vol is van God, dan gaan my kinders dit leer. Daar is nie een ABC en een 1, 2, 3 oor, dit is hoe jy jou kinders God gaan leer. Dus daar is nie so iets nie, al hierdie goeie bronne, en is van mense wat ek vertrou, wat het vir my gegee het, gaan oor. Waar is jou verhouding met die Here? Hoe lyk jou hegtheid en jou intimiteit met die Here? Dit begin daar. Want as ek en jy onsself volmaak met die woord van God, dan gaan ons dit praat. Dan gaan ons dit leef. En dan gaan ons anders lyk as die wêreld. Ons gaan anders optree as die wêreld. Ons gaan anders dink. Ons gaan anders leef. Hoe anders jy ook al gaan wees, jy gaan nogal anders wees. As jy vol is met die woord van God. En die een ding wat ek al geoefen het, en dan gaan hy weer een bykie af, en dan tel ek hom weer een bykie op, die een ding wat ek geoefen het, en wat Heilige Gees regtig met my kom praat het, en dit is hoekom ek hoop Heilige Gees praat met jou. Wat enige iemand kan vir jou een klomp goeders sê om te doen, as hy met jou praat, dan gaan jy eerder daaraan vastgryp as wat ek het vir jou sê om te doen. Maar so ek hoop werkelijk dat jy God sal hoor en sal ervaar, en dat hy met jou sal praat in opsigte van hierdie ding. So woensdag se sessie. O, laat ek ook net hierdie skrif deel. Skies, ek wou sê, daar is nog een skrif. Laat ek ook net, voor ek oor woensdag praat, ook hierdie skrif uit Jakobus 1 vers 22, jylle moet doen wat die woord sê, en dit nie net aanhoor nie. Dit is so belangrik, moet dit nie net aanhoor nie, want anders bedrieg jylle jyself. En in die Bybelse tyd om jouself te bedrieg was een vreselike ding gewees. Dit is nie een vandagse ding nie, geliefde, vandag beloof ons iets in ons. Ons dink ons gaan ja sê vir sekere goeders, en jy bedoel het eintlik met die reinheid van jou hart, en dan bedrieg ons onsself, en ons kyk net bo oor dit, en ons gaan net aan, en dit maak glad nie saak nie, volgende keer probeer ek net weer, en dis glad nie vir ons 'n issue om onsself te bedrieg nie. In die Bybelse tyd was dit 'n verskriklike ding om jou te bedrieg, om jouself te bedrieg. Dit was 'n vreselike ding om 'n ander mens te bedrieg, en ook jouself. So ek dink dis waarop hierdie neergekom het is, moenie net dit aanhoor nie. Josie, moet dit nie net aanhoor nie. Moet dit ook nie net lees en nie erns maak met dit nie. Moet dit nie net aanhoor nie. Doen wat dit sê.
En toe woensdag het ons in die sessie in die worship with the word die tekst wat oor ons gesing het is Psalm 100 vers 4 en 5 en ek lees het graag vir jou. Gaan sy poorte binnen met dankliedere, sy tempel met lofsange, dank om, prijs sy naam, want die Heere is goed, aan sy liefde is daar geen einde nie, sy trou dier van geslag tot geslag. Loof en prijs die Heere, gaan in sy poorte in met hierdie lofgesange. En terwijl ons dit uitbrei en ons sing daar oor, want het was regtig fantastisch geweest. Het was goed, maar ek het het so geniet om vir God dankie te sê. En terwijl ons bezig is in die sessie, verstaan ek dat ons kom met lofgesange en met liedere om vir hom dankie te sê vir die goed en wat hy vir ons doen en sy goedheid en sy teenwoordigheid en wat ook al jy kan vind om vir hom dankie te sê, dit is fantastisch om het te doen met liedere. En ek vraag vir hom, maar wat se manier is daar nog? Is daar nog maniere wat ons vir hom kan dankie sê? En hier is hierdie ding wat al so lang deel, nee, is eintlik nie, ek jok, is nie so lang deel van my lewe nie, dit is net al deel van my lewe, prys die Here, is om vir hom dankie te sê, vir dat ek my sleutel vergeet het, of ek kom by die kar en ek het iets vergeet in die huis, dankie Heilige Gees dat u my herinner, is om dankie te sê. En ek lees hierdie skrif, wat ook op ons bladsy is, Hebreërs, ek lees hierdie skrif, Hebreërs 13 vers 15 en 16, wat sê, laat ons dan ophoudelik, deur Jesus, aan God, een offer van lof bring. Die lof wat aan hom gebring word, deur die lippe wat sy naam bely. Lof wat aan hom gebring word, deur sy naam te bely. Ek wil dit in die Engels vir julle lees, en die 53 vertaling gebruik dit ook so, vers 15, therefore, by himself, let us continually offer the sacrifice of praise to God. That is the fruit of our lips. Actually, this is so mooi. The fruit of our lips giving thanks to him, his name. En aan ander vertaling sê, ook om sy naam te bely. Dit is om dank aan hom te bring. So wanneer jy jouself volmaak met hom, en weer volmaak, en weer volmaak, en jou leeg maak van ander dinge, en jou volmaak met hom, dan gaan dit om hom te bely in sekere situasies in ons lewe, lof aan hom bring. En het is ook nie eers net, toe ek hierdie tekst lees, en ek dink oor hom, en ek lees oor hom, toe besef ek net, weet, dit is ook nie net 'n offer wat jy aan hom bring, wanneer jy sy naam bely nie. Want geliefde, jy kan ook nie in alle omstandighede sy naam bely, as jy nie vol is van hom nie. Dan gaan jy dit nie kan doen nie, dan gaan ek dit nie kan doen nie. En jy gaan uit jou eie vermoë uit probeer en probeer en probeer, en dit gaan 'n mislukking 10 teen 1 wees. En hierdie volmaak, moet ek ook net sê, weet, hierdie volmaak met hom, uit die liefdesverhouding, want as het ook net uit jouself uitkom, en wat ook al uit die wet uitkom, en uit godsdienst uitkom, dan gaan het ook nergens gaan, dit is rarig hierdie liefde, wat gekweek word in jou binnenkant, wat maak dat jy werkelijk wilvol wees van hom, en dan wanneer jy in situaties kom, waar jy vir hom, waar jy hom gaan moet bely, waar ander dit nie doen nie, dan gaan jy dit doen, omdat jy dit eerst uit 'n plek van liefde doen, en toe jy jou gaan volmaak, want jy is lief vir hom, en nou kan jy lof aan hom bring. Is dit nie mooi, dat hy dit ook aanneemlik vind, dat wanneer jy hom bely, is dit soos lof aan sy naam, is dit om vir hom lof te bring nie, is dit nie so mooi nie, is dit nie die wonderlikste ervaring, is dat wanneer jy, sien nou maar opstaan vir sy naam, of wanneer jy in omstandighede sy naam bely, waar jy dalk die enigste een is, dan is dit vir hom, asof jy lof aan hom bring,
Dan jy nie eens een lied gesing nie, jy het nie dankie gesê nie, jy het hom belei. Ook en dit is nou, as jy na buiten toe gaan, en daar mense is wat teen jou staan, en ek het gevind, op school, was het minder so dat mense die evangelie teen gestaan het. Tydelik weet ek, oor jare heen staan mense die woord teen, en wil hulle iets anders bewys, maar toe ek op school was het meer, minder so in my gesig gewees, soos wat het vandag is. Vandag is het so makkelijk om net, as ek die Here belei, dat iemand teen my gaan staan en sê, nee wat, dit is nie meer nodig nie. Tye het verander. Mensig te gekom, wat ek glo nie beter is nie. En net wanneer jy vol is van hom, vol van sy woord, gaan die vrug van jou lippe wees, sy naam. Ek weet dat ek is jonk, maar ek het regtig nogal tyd daaraan spandeer om te gaan soek na ander maniere. En ander maniere werk vir kort tye, maar regtig nie vir lank nie. Ek luister glad nie meer sekulêre musiek nie, want dis net te moeilik. Het is net te moeilik om minder daarvan te hou en meer te hou van dit wat Jesus erken. So, toe moes ek net heeltemal daarmee sny. En al is daar net aanbidding musiek in my kar, dis nie genoeg nie. Dis nie genoeg om op pad Blinkpan toe, wat 40 minuut is een rij is, daai kort bykie met om te praat en myself dan vol te maak en dink, dit gaan my sustain vir een hele maand nie. Dit gaan nie. Ek het al op 'n klomp goed probeer en regtig het kom daarop neer dat as jy jouself vol maak met die woord van God, dan gaan jy verandering sien. En jou lewe gaan verander, en jou denke gaan verander, en hoe jy kyk, gaan verander. En dit is wat ek glo, ek nodig het, ek glo dat dit is wat die kerk van Jesus Christus nodig het. Is om vol te wees met die woord van God. Sodat ons ook tot bekering kan kom, of dat ons tot inkeer kan kom in onsself. Wat van, as het nie net buite omstandighede is, waar jy sy naam belei nie, maar wat as jy, hierdie goed waarvan jy gedink het, jy vol is vanavond, miskien het jy 'n paar goedjies wat jy dink, ja, ek is te vol van dit en dit. Dat as jy voel dat hy jou so lei, dat jy sy naam bo oor daai goed belei, dan is dit 'n lofoffer vir hom. Nog voordat jy dankie gesê het, dat hy jou sal vrymaak daarvan, en dat hy jou sal red daarvan, daardie emosie, daardie neergedruk wees, deur omstandighede, die depressie wat hang oor jou lewe, want hulle sê blykbaar, dat jy regtig nie kan gesond word van depressie nie. Iemand wat ek baie lief is voor, sit een keer in my sitkamer en sy sê, dit is maar net hoe sy is. En sy ken die Here, maar sy sal nooit gesond word daarvan nie. Die woord is deur God geïnspireer en hy genees mense. Maar ons glo nie dat hy ons kan gesond maak van depressie nie. Sien, dis hoekom ek wil jou vra, is glo jy dat die woord van God deur God geïnspireer is? Want is sulke dinge wat, en ek sukkel ook daarmee, so dis glad nie dat jy sleg is nie, asseblief, moenie voel dat jy sleg is nie, jy is nie sleg, jy is wonderlik, jy is prachtig, jy, as jy wedergebore is, 'n kind van God wat streef om soos hy te wees, en al hoe meer soos hy te wees, en soms sukkel ons, en het ons nodig om meer van hom te hê. So dis hy duidelik wat ek dit sê, is dat jy tot inkeer sal kom van hierdie goeders, wat ons so
makkelijk sê, nee, dit is nie rarig so nie, maar ons sê, die woord is deur God geïnspireer. Dat ons tot bekering sal kom, dat jy sy naam sal bely bo oor daai goeders. En dat jy in jou binnenkant sal ervaar, dit maak nogal een verskil in my lewe, as ek regtig myself daarop instel, dat wat ek nou doen is tot sy eer. Dit wat ek nou doen is rarig, omdat ek hom lief het. Dit wat ek nou doen, of het is om, om gehoorsaam te wees aan, aan dit waaraan ek gehoorsaam moet wees, of as ek moet submit onder iemand waaronder ek moet submit, dat as ek daai dinge doen, dan doen ek tot eer van sy naam, dan is het om lof aan hom te bring. Ek vind dat dit my help om meer interactief met hom te wees deur die dag. Ek praat veel meer met hom as ek vir hom 'n klomp keer moet dankie sê oor iets wat hy my oor herinner en genade ek kan vergeet. So, as hy my kort herinner aan iets en ek bly dankie sê vir hom en ek bly om eer dat dit is hy wat my herinner het aan dit, dan het ek 'n klomp keer meer met hom gepraat as wat ek die vorige dag gedoen het toe ek nie vir hom dankie gesê het oor goed nie. Ons verskillende maniere wat en ek raak aan een, wat God sien as lof voor sy troon. En ek wil graag hê, jy moet daar aanvat, dat wanneer jy dit doen, dan bring jy lof aan hom. En dat het jou hart verander, en dat het jou begeerte na hom al hoe meer maak. If I can ask Josh, maybe if you can just, maybe play something of, or all of you guys, just for 5 minutes, so that we can respond. En as jy, as het jou begeerte is, dat iemand so met jou bid, wil jy nie braaf wees, Heilige Gees vra om binne in jou te werk, dat jy sal opstaan en vra dat iemand so met jou bid nie. Is 'n klomp van ons wat regtig lief is vir gebed en wat lief is daarvoor om vir mense te bid. Steek op jou hand, of nee, dit kan ook net om die Here te prys. So, staan op of gaan na iemand toe of kom staan hier voor sodat iemand saam met jou kan bid. Ons is broers en susters in Christus dat ons mekaar kan opbou en versterk. So kom ek bid vir ons. En dan is het my, wil ek jou aanmoedig, dat jy sal reageer op dit wat God, waar ook al God met jou oor gepraat het vanavond. Heilige Gees, ek bid, dat ek glo my binnenkant dat jy getrou is. En jy is die een wat met ons praat. Jy is die een wat vir ons kom openbaar. En ek bid, Vader, dat u deur Heilige Gees aan ons sal kom wys, dit wat in die hart leef, vir elkeen wat hier binne is. As daar iets is waaroor ons kan reageer, wat ons kan erken en bely, of ons self leeg maak van, sodat hy ons kan volmaak met die woord, wil hy nie dan kom om met iemand te kom praat, sodat hulle deur die woord van Christus kan vrykom. In die naam van Jesus bid ek dit.